Ek sit nou vanmôre hier onder die rooi karee. Hier so effense windjie wat roer. Net so dat die pomp partykeer amper wil draai. En hierdie ou rooi karee hier op Teefontein is jou werklik waar 'n oase. Hy hou sy skaduwee tot seker so 2 uur, 3 uur vanmiddag. En teen 3 uur vanmiddag dan kom Teefontein se aircon aan, asof hy hier so 'n ligte briesie. Daar kom sit ek en die honde nou hier julle. Daar loop bedink ons diep dinge. En dis juis een van die dinge wat ek nou vir julle vanmôre wil vertel, waaroor ek so diep sit te dink in onder hierdie rooi karee. Ek onthou in die tyd toe ek nou nog jonger was en in my pappa hulle se tyd, was daar baie meer motors of karre soos ons nou praat, wat kleure gehad het. Daar was rooi karre, daar was groen karre, daar was oranje karre. O, ek wens so kan 'n oranje kar kry, maar die oranje karre wat ek hier sien rondry is nou nie in my smaak. Ek weet nie, dis te helder. Nou ry ek en Anjo, my windhondjie, so 'n tydjie gelede ry ons twee hier af lang met die lang kloof langs een van my geliefde paaie. En nou sit 'n merk ek op soos ek ry. Hoekom het al die karre wit geword? Ai julle, ek wil nou nie vir my snaaks hou nie. Ek onthou my eerste dieselbakkie was 'n rooi. Sy naam was Dapper. O, ek is so lief vir 'n rooi ryding. Of ek sal self 'n bloue ook vat. Maar hoekom almal nou moet wit wees? Nou weet ek nie wie die mode ingesit nie. Hoe lyk dit nou? Hoekom al die karre nou moet wit wees nie? Dis vir my nogal oninteressant. En ek onthou ons kinders, toe ons destyds, nou ry mamma hulle vir ons een keer 'n jaar Thorngrove toe na die haar mamma die Skuttes, haar mamma en pappa daar na Thorngrove toe, en het ons kinders so gespeel. Elke keer as jy 'n rooi kar, 'n rooi kar is soveel punte, 'n geel kar is soveel punte, 'n blou kar is soveel punte. En jy het punte gekry met die gekleurde karre. Haai, en nou as jy wil gekleurde karre op die pad tel, jy gaan baie lelik verloor. Nou wonder ek is, ek het nou so diskant uitgevind toe ek nou die koets in die hande kry, dis ook 'n diesel Isuzu, hy's nou wit. En hy is nou nie vir my lelik oor hy wit is nie, maar ek wens so, hy was rooi. Of wat se ander kleur? Ooh, hier so man hier, oom David Pickard Cambridge, hy bly daar. Hy het daar gebly, hy's nou ook al boontoe. Hy het so 'n pragtige blou bakkie. Dit lyk soos 'n royal blue, soos oom David altyd so ingery gekom het in die dorp in met sy pragtige blou bakkie. Dan was dit vir my iets moois om te sien. Nou weet ek nou nie hoeveel van die mense van motors en klere en dinge luister nou na die video's nie, maar as jy iemand ken wat van die goed af weet, ek is verskriklik nuuskierig. Laat ons weet. Hoekom is al die karre nou wit? Ek weet nie, dalk is dit goedkoper, maar sal dit nie lekker wees as ons sulke lekker kleure karre sien ry nie? As 'n mens nou altyd so die flieke kyk, daar ry die CIA en daai mense ry in sulke vreeslike swart morsige karre. Nou nie sulke karre nie. Gekleurde karre. Ek sal 'n rooie vat. Ek sal 'n bloue vat. Die geel en die oranje is my bietjie te, oh, te, wat sal 'n mens nou sê, te helder. Hier so tannie in die dorp wat ook so 'n pragtige lemmetjie groen ou karretjie het. En as hier 'n ander tannie wat so 'n oupeltjie gehad het, hy was nou oudtydse oranje. Hy was amper meer so oker. So ek sien uit na die tyd dat ons wegbeweeg van die wit karre af. En dan gaan ek vir my 'n ryding koop met ten minste een kleur op.